Heel eerste van al die kruiswoorde: Vader, vergewe hulle. En ek en jy hou vas in hierdie onvergewensgesindheid. Ons wil nie laat gaan nie. Wie het reg gehad om ons te oordeel? Jesus. En tog het hy gekom en hy gesê: Vader, weet jy wat? Hulle besef nie wat hulle hier doen nie. Vergewe hulle. Dis seker een van die mooiste dade, die mooiste woorde. En weet jy wat? Neem in ag sy omstandighede. Hy hang in 'n kruis, hy het pyn, hy het alles. Dis 'n onmenslike sterf. En hy reg gehad om sy engele te roep. Hy kon net gesê het, kom, en hulle was daar. Maar wat doen hy? Hy dink aan die mens. En wat doen hy? Hy vergewe ons. En ons hou tog so vas in dit. Ek meen ons self, die woord leer ons ook, ons almal is sondaars en die wat sê hulle sonder sonde lieg. So as Jesus Christus het kon vind om selfs die mense te vergewe wat hom gekruisig het en hom gemartel het en al daai slegte goed met hom gedoen het, hoeveel te meer kan ons nie ons broer of ons suster vergewe wat goed aan ons verkeerd doen nie? Ek meen, in sy ergste nood, nou ons dink dit wat die persoon aan my gedoen het, wow, dis erg. Nee, weet jy, ek moet hom terugkry. Dink aan die kruisdood. Dink mooi wat die Bybel bespreek en gaan doen jou navorsing hoe wreedaardig daardie kruisdood was. Om aan 'n kruis te hang. Wat 'n vervloeking is. Wat 'n vloek vir die Here was. Ek meen, hier kom hy in daai oomblik en hy spreek die mooiste woorde van redding vir my en jou uit. Vader, vergewe hulle. Sjoe. Ja, dit is so. Ja, daai is iets om oor aan te dink en ek dink ook dit is iets wat ons as mense ook altyd moet aan dink wanneer ons daai woorde hoor en eintlik in ons alledaagse lewe wanneer iemand iets teenoor ons verkeerd doen, is dit goeie woorde om te onthou wat Jesus sê, Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. So moet ons ook met daai gedagte loop wanneer mense goed aan ons verkeerd doen, dat ons met daai selfde passie en gesindheid, Gesindheid. ja, dis die regte woord, rondloop. As mense iets aan jou verkeerd doen, vergewe hulle, spreek hulle vry, want baie keer weet daai mense ook nie eintlik wat hulle doen nie. Wat hulle gedoen het nie.